Wetsewer steuningsvideo's vir prinsessies van TLC benodig, week 29. Mag jy elke dag een stapje nader gee aan jou drome? Mag jy actief streef daarna om jou bultse drome uit te leef? Net soos die film Bucket List, mag jy so elke dag jou drome ten volle najaag. En verder, mag jy drome totaal en al align met Godse wil in jou lewe? Elke keer wanneer ek Wetsewer toe ry, dan sê ek saggies vir myself. Jy moet nou hierdie geniet, Nadia, want dit is jou droom, wat waar geword het. Mag jy ook sulke oomblikke kry waar jy wandel binnen in jou droom? We are living the dream. Jy is die kaptein van jou eie destiny. Mag jy elke dag een stapje nader gee aan jou drome. Somtijds is die doel van storms in ons lewe net om ons fondasies te versterk, om die huisies wat op sand gebou is te vervang met die huise wat op rots gebou is. So indien jy weer deur 'n storm of deur 'n krisis werk in jou lewe, mag jy hierdie onthou, dat hierdie is net 'n versterkte fondasie wat gebou word in jou lewe. Mag jy so 'n oomblik kry van 'n voetstoeltjie hierdie week? Daardie oomblik van totale en volkome ontspanning, dat jy net kan relax en ontspan. Jou voete op 'n voetstoeltjie kan plaas en net kan relax. So gereeld hou die vyand ons vasgevang in ons to-do-lysies en die dinge waarin ons nog moet werk, dat ons nie kan pause nie en net die oomblik kan geniet. Mag God vir jou so oomblik gee net van totale ontspanning, dat jy die oomblik geniet, dat jy nie geras is om iets te doen nie, maar dat jy net werklik kan ontspan. Ek dink so gereeld word ons gevoelsfeed met al die nuttelose inligting. Ons kyk te veel nuus, ons spandeer te veel ure op Facebook, net om ander mense se lewens te cover. Ons spandeer tyd op Instagram, ons binge-kyk series wat absoluut geen waarde voeg tot ons lewe nie. Mag God sy warrior engele instuur om ons te verlos van al die fosfeed wat ons ontvang op nuttelose inligting en mag hy ons gently en saggies kom voer met hemelse gedagtes, gedagtes van hoop en van inspirasie en van liefde. Ek begeer al vir jare om 'n mooi Franse vlagsel te kan maak. Ek sukkel werklik om dit reg te kry. So dit is my gebed vir jou en vir my hierdie week. Mag God ons leer hoe om Franse vlagsels te maak of enige ander aktiwiteit waarmee jy sukkel. Want dan kan jy omdraai en sê God het jou geleer. God het vir my so geleer om die perfekte, gladde fondant op te sit op 'n koek, toe ek nog koeke gebak het. Ek het lank gesukkel om dit glad en perfek te kry. Maar op 'n dag kon ek dit reg kry en dit was alles te dank aan God. So net soos hy my geleer het om die perfekte fondant op te plaas, mag hy ook so nou ons leer om 'n Franse vlagsel mooi te maak en mag jy ook leer hoe om meer vir God te vra vir hulp. Wanneer jy op Facebook of Instagram rondkrap, lyk dit altyd asof almal anders se lewens net so perfek is, asof hulle alles net so maklik reg kry. Ek wil jou bemoedig en jou motiveer. Almal plaas net hulle beste op sosiale media. Niemand se lewens is so perfek soos hulle voorgee op sosiale media nie. Moenie dat die duiwel vir jou leuns fluister in jou oor nie. Net soos hierdie klip vanuit SITC, verhoudings lyk beter van die buitekant af. Mag jy 'n geseënde week hê. It's just gonna be all righty. We ready for the picture? 1 minute. Trey, you don't have to. This is important to you. I at least want to do this. Handsome husband, beautiful wife, having breakfast. Smile. Trey had moved out by the time the magazine was on the stands, but all over America, little girls in their mother's pearls saw the picture and thought, that's what I want. That's the thing about relationships. Sometimes they look prettier from the outside.